Aangaande materiële behoeftes. Vader, in die naam van u Seun Jesus Christus, bely ek u woord oor my finansies. Soos wat ek dit doen, spreek ek dit met my mond en glo ek dit met my hart. Ek weet dat u woord nie na my sal ledig terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit sal stuur. Ek verklaar vandag, ek is skuldvry vir altyd. Ek het voorkeurbehandeling en ek wandel in die guns van die Here en in die vertroosting en gerief van die Heilige Gees. Ek verwag onvoorsiene inkomste wat na my kant toe aankom. Nou, ek is geseën om weer op my beurt 'n seën vir ander te wees. Ek aanvaar die roeping van Abraham op my lewe. Finansies sal tot en deur my vloei. Ek is 'n verspreider van God se finansies. Ek sal gereeld sê, groot is die Here wat 'n behaag het in die welvaart van sy kind. My oes is oorvloedig. Christus het my losgekoop van die vloek van die wet. Christus het my losgekoop van armoede. Christus het my losgekoop van siekte. Hy het my losgekoop van die geestelike dood. In plek van armoede het hy my skatryk gemaak. Vir siekte het hy my heelheid gegee. Hy het gekom dat ek die lewe en oorvloed kan hê. Volgens u woord is dit waar en is dit dan so vir my. Ek verlustig my in die Here en hy gee aan my die begeertes van my hart. Ek het aan ander gegee. God sorg nou vir my. Ek sal nooit te min hê om van te leef nie. Ek is van kop tot tone oorlaai met goeie dinge. Ja, my ganse lewe loop oor van goedheid. Al die goeie dinge wat ek met ander gedeel het, kom op verrassende maniere na my toe terug. In watter mate ek saai, sal ek ook maai. Daarom saai ek volop en sal ek dan ook volop maai. Ek gee my geld met blydskap. Daarom laat God my in al sy goedheid deel. Hy oorlaai my met sy genade, sodat ek altyd oorgenoeg van alles het. Ek het nou geen gebrek op materiële gebied nie. Daarom sal ek altyd goed doen en ander mense help. Ja, my lewe loop oor van vrygewigheid en goeie werke. Daar is dan nou geen tekort in my lewe nie, want my God sal elke behoefte van my vervul, na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, want Jesus het ter wille van my armoede op hom geneem, sodat ek nou lewe en oorvloed kan hê. Ek heers soos 'n koning saam met Jesus, omdat ek God se oorvloedige goedheid en sy vryspraak deur Christus ontvang het. In die naam van Jesus glo ek dat al my behoeftes nou voorsien is, volgens u rykdom en heerlikheid, deur Christus Jesus. Ek glo dit, want ek gee tiende en offergawes. Daarom sal daar nou ook 'n goeie maat, wat ingedruk en geskit en oorlopend is, in my skoot gegee word. Want met dieselfde maat waarmee ek meet, sal weer vir my gemeet word. Vader, ek dank U dat U dienende engele nou vry is om namens my te werk, om die nodige finansies vir my in te bring. Ek erken dat U 'n helpende hand is in tye van nood en dat U meer as genoeg is. Ek bely ook dat U genade oorvloedig oor my is, sodat ek altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk.